Verliefdheid is 'n liefdesreis en dit vat jou op die avonture en verskillende fases en seisoene van liefde. Ek dink veral oor verhoudings, want op die ou einde beloof mens dat jy vir altyd getrou sal wees. Wie is die regte persoon vir jou? Wat is die regte keuses wat jy kan maak? En op soveel verskillende vlakke van verhoudings. Altyd gaan maar oor kanse en die tweede kanse wat mens daaruit kan kry. Die skrywers het baie oulik geskryf. Hulle het verskillende verhoudings geneem en gekyk die dinamiek tussen mense. I will say it is more than just a romantic comedy, because I am the comedy. The rest of it is a romantic adventure. Vir altyd gaan oor nie die gelukkige einde nie, maar die avontuur soontoe.